naar ons sabbatschool wag julle voor. Hallo maatjies, baie welkom bij ons sabbatschoolprogram voor oggend. Kom, ons begin hier om saam een liedje te zingen. Jullie moet mooi hard zingen weer, ek luister. Hallo maatjies, kom ons zing een liedje. Kinders, daar is geen ander God wat groter is als ons Here nie. Kom ons sê dit vir mekaar. My God is so groot, so sterk en so machtig, dat's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so machtig, dat's niks wat my God nie kan doen. Da's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so machtig. Da's niks wat my God nie kan doen. Die berge maak hy, die riviere daarby, die see en alles daarin. My God is so groot, so sterk en so machtig. Da's niks wat my God nie kan doen. So sterk en so machtig, da's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so machtig, da's niks wat my God nie kan doen. Dit was prachtig, so mooi. Vandag het ek vir julle 'n spesiale story voorberei, maar voordat ons na die story toe gaan, wil ek graag vra of julle julle offergawe sal opneem. Onthou, daar is baie mense reg oor die wêreld wat nog nie van Jesus weet nie, en al die geldjies wat ons by mekaar maak, help om vir hulle van Jesus te vertel. Vra vir mama en papa of hulle asseblief vir jou 'n bakkie sal gee waarin jy jou geldjies kan bære totdat ons het weer na die kerk toe kan vat na die lockdown. Ek gaan gou vir julle 'n paar oomblikke gee om dit te doen. En daarna gaan ons 'n lekker storie luister. Baie dankie vir die offergawes wat julle so mooi opgeneem het. Weet julle wat? Ek het nou net onthou dat iemand 'n verjaarsdag gehad het hierdie week. Was dit jy? Wel, weet julle wat? Dit is my verjaarsdag ook vandag. So voordat ons enigiets anders doen, dink ek ons moet geluk liewe maatjie sing. Veel geluk liewe maatjie, omdat jy verjaar, mag die Here jou sien en nog baie jare spaar. Veel geluk liewe maatjie, omdat jy verjaar, mag die Here jou sien en nog baie jare spaar. Goeiemôre. Is julle nie blyde Sabbat vandag nie? Vandag het ons vir julle baie interessante storie. 'N storie wat julle moet beter later skuif, want ek dink as julle daar ver weg sit, gaan julle nie so mooi hoor wat oom het om vir julle te vertel nie. Hierdie storie is so interessant. Hierdie storie gaan julle vir altyd onthou. Julle gaan dit nooit vergeet nie. En daar's 'n baie belangrike lewensles in hierdie storie. Hierdie storie gaan oor twee jong manne wat graag hulle lewe wou begin, en hulle het al die inligting nodig gehad wat hulle kon kry, en hulle het al die deure geklop vir al die inligting, en hulle het gesoek want hulle wil 'n huis bou, en hierdie huis moet baie spesiaal wees. Ja maatjies, hierdie huis is nie sommer enige huis nie, so ons moet vandag baie mooi oplet van hoe ons huis gaan bou. Die een jong man het op sy knieë gegaan en hy het gebid en gevra vir liewe Jesus, gee my wysheid om hierdie huis te bou. Ek wil nie my eie hartjie volg nie. Ek wil net volg en doen wat U sê ek moet doen. En
jylle wat? Die ander man het gegaan. Hy het gegaan, was sommer na enig iemand. Hy het gesê, ek weet wat om te doen. Ek is slim. Niemand gaan my leer om my huis te bou nie. Ek gaan my eie huis bou. En so het hulle weggespring en hulle eie huise gaan bou. Die een man wat gebid het, het geloop soek, hy het gekry, en hy kom by plek waar hy sien, daar is 'n rots. Hy sien die rots en hy dink, aha, en hy gaan op sy knieën en hy vra vir die Here, is dit die plek waar ek my huisie moet bou? En die Here sê, ja, bou jou huisie hierso. En hy het sy huis gebou, op die rots, mooi stevig, lekker vast, en hy het sy huisie groot gebou, net mooi genoeg vir hom en sy familie. Die ander ene het gegaan, hy het 'n plekje gesoek daarna by die see, en hy het gekom waar die sand baie was, en hy het gedink, aha, hier hoef ek nie te hard te werk nie, hier kan ek my huisie bou in die sand. En hy het gegaan, en hy het slote gegrawe, en hy het steentjies neergesit, en hy het sy huis gebou op die sand, en hy het so teruggestaan, en hy het gedink, wow, kyk my mooi huisie op die sand. En elk twee huise, die een op die rots, en die een in die sand gebou. En wie wat, hulle daar gesit, die een op die rots het soos by knieën gegaan en gesê, dankie liewe Jesus vir my huisie op die rots. Die ander een het vir al sy vriende genooi en gesê, kom kyk my groot huis hier in die sand. En allemaal het kom kyk en dan sê, hoe, jou huisie is so mooi, ai, kyk hoe mooi, kyk daar een op die rots, daar een op die rots lyk so bouvallig, ai, ek wonder of hy ooit gaan staan, jou huisie is so mooi hier so tussen die sand en die klippies en daar by die see. En hy was tot trots op sy huisie. Maar die man daar bo op die rots is op sy knieën gegaan en gesê, Here, kyk na my man wat daar onder gebou het, maar ek het my huisie op die rots gebou, mag ek hom toch ondersteun as iets gebeur. Oh, en weet wat gebeur toe? Oh, iets verskrikliks. Daar kom 'n groot, groot storm, 'n storm wat die weer geslaan en die donne weer dreun en die hele aarde skud sommer net so. En weet wat? Die man op die rots gaan op sy knieën en sê, asseblief nie weer, laat my huisie staan. Die man daaronder sê, hoe, wat gaan ek nou doen? Hy hardloop heen en weer, hy gaan, en hy dink, wat kan ek doen? Wat kan ek doen? Hier is iets verskrikliks in die kom. En weet wat? Die riviere raak vol, en dit reën, en die riviere raak vol, en die wind waai, en die wind waai, en sy huisie begin kraak. En hy kraak, en hy hoor die gekreun van die huis, en hy sê, oh, wat gaan hy doen? Wat? En die volgende oomblik, toe val hy huis in mekaar. Hy hardloop uit, en hy staan na buitekant, en hy sê, oh, my huis het plat geval, my huis het plat geval. En soos hy sê, my huis het plat geval, kyk hy op. Daar is die man op die rots, sy huis staan vas, vas gegrond op die rots. En maatjies, ek wil net vir julle sê, as ons nie gaan luister aan mama en papa nie, dan is dit soos die man wat sy huis in die sand gebou het. Daar is geen standvastigheid nie. Maar as ons gaan luister vir liewe Jesus, en ons bou ons huis op die rots, dan gaan hy staan, en ons huisie gaan nie val nie. So ek wil net vir julle sê, julle moet gehoorsaam wees. Luister vir mama en papa, en kom ons bou ons huisie op die rots, Jesus Christus, ons vriend, wat vir ons altyd sal uitkyk en vir ons die beste advies gee. Julle moet nou soet wees en julle kan nou weer gaan speel, hoor. Bye bye! Maatjies, hierdie story het my herinner aan 'n experiment wat ek en Karin en Lise hier in die kombuis gedoen het. Ek wil vir julle wys wat gebeur as jy op die sand bou in steede van op die rots. Kyk mooi, terwyl ek die water bo oor die Lego mannetjie se koppies gooi. Kan jy sien wat gebeur? Sy huis op die sand, die dwaase man bou sy huis op die sand, die dwaase man bou sy huis op die sand, en die reën het neergeval, en die reën val neer, en die vloed stuig op, en die reën val neer, en die vloed
wijze man bou sy huis op die rots. Die wijze man bou sy huis op die rots. En die huis op die rots staat vast. En die reën val neer en die vloed stuig op. En die reën val neer en die vloed stuig op. En die reën val neer en die vloed stuig op. En die huis op die rots staat vast. Liewe Jesus, baie dankie vir hierdie wonderlike Sabbatdag. Dankie dat ons lewe op U kan bou, die rots. Ons wil bid vir al die kindertjies in die hele wêreld en die mamas en papas en die ooms en tannies en oumas en oupas wat miskien siek is as gevolg van hierdie siekte wat die rond te doen. Maak asseblief hulle gesond en Jesus, hou ons en ons familie veilig. Amen.